Die Here is my herder. Wanneer laas het jy die verhaal gelees? Die Here is my herder. Vandag bring ek weer vir jou Die Here is my herder, maar in 'n ander konteks. So, ons almal kyk na die konteks van die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Maar daar's soveel meer aan die gesprek van Dawid met die Here is my herder. En ons kan dikwels dit in die konteks vat van Daniël. Daniël 9 vers 5. Sien ons die aangrypende voorbeeld waar Daniël wys nie 'n vinger na die korrupsie van die leiers nie. Hy buig sy knieë en hy sê: Ons het gesondig. Ons het verkeerd gedoen. In plaas daarvan om te veel in die donkerte te spandeer en almal te blameer vir wat die korrupsie veroorsaak het, wat die gelowiges verkeerd gedoen het, kom Daniël en sê: Ons was verkeerd. Hy buig die knieë vir God die Almagtige Vader en sê: Here, vergewe ons en help ons om hierdie herstel te bring. Wanneer jy op jou laagste gedeelte in jou lewe is, kom jy op jou knieë neer en weer eens probeer om herstel te bring. Daniël herinner ons aan die herstelproses, die goedheid om terug te keer na God die Almagtige Vader, waar die waarheid in elkeen van ons lê. Kom ons bid vandag saam en ons sê: Here, God Almagtig, ons as Christene in Suid-Afrika buig die knieë en sê: ons is skuldig, ons het gesondig en ons pleit vir u regverdigheid om ons land terug te bring. Die land Suid-Afrika. Here, u alleen kan dit vir ons bring. Bye bye.